my heart is darling van dankbaarheid aan u my God, aan u my vriend, vir wat u doen in my lewe elke dag, net waar ek gaan, net soos ek is. Daar is niemand wat my hart kan raak soos en my kan optel en vashou, daarom gee ek al die eer met my hande omhoog, en elke klank wat ek sing wil ek die kom verhoog. En al my lof aan u bring, u is my skepper, my vriend, die hemle lig u omhoog, word vir ewig vereer, my koning heer, my koning heer. Daar lied van dankbaarheid aan u my God, aan u my vriend, vir wat u doen in my lewe elke dag, net waar ek gaan, net soos ek. Daar is niemand wat my hart kan raak soos u, my kan optel en vashou, daarom gee ek u al die eer met my hande omhoog, en elke klank wat ek sing wil ek u kom verhoog, en al my lof aan u bring. U is my skepper, my vriend, die hemle lig u omhoog, word vir ewig vereer met my hande omhoog, met my hande omhoog, en elke klank wat ek sing, wil ek u kom verhoog, en al my lof aan u bring. U is my skepper, my vriend, die hemle lig u omhoog, word vir ewig vereer, my koning heer, my koning heer. Kom verhoog en al my lof aan u bring, die is my skepper, my vriend, die hemle lig u omhoog, word vir ewig vereer, my koning. My koning heer, u is koning van heer, u is heilig, ons bring u Ons
dat u naam bij koning is. Al die lof, al die eer, al die sprak aan hem te gaan. U is waardig, veilig, koning van de konings, ons aan dat u. Is my skepper, my vriend, die hemele lig gee omhoog, word vir ewig vereer. My koning heer. Goeiemôre, goeie nuus familie en vriende en hartlik welkom aan elkeen wat vanoggend by ons ingeskakel het. Ek vertrou regtig dat die woord wat vanoggend uitgaan 'n verskil sal maak, dat hierdie saad op vrugbare grond sal val. En dit is net so lekker om te kan weet dat alhoewel ons nie by die kerk by mekaar kan kom nie, kan die woord nog steeds elke sonoggend in mense se huise gesaai word. En die titel van die boodskap wat ek graag vanoggend met julle wil deel is My Pa se Oë. In 1998 het Eric Clapton 'n liedjie vrygestel met die naam My Father's Eyes. En hy het hierdie liedjie hoofsaaklik vir twee redes geskryf. Sy pa se 1985 oorlede, maar omdat sy pa glad nie betrokke was in sy lewe nie, het hy nie sy pa geken nie. Later in 1986 is sy seun gebore, en met die geboorte van sy seun en die afwesigheid van 'n pa-figuur in sy lewe, het hy hierdie liedjie geskryf wat eintlik soveel dieper betekenis dra as wat ek besef het toe ek die liedjie die eerste keer gehoor het toe ek heel wat jonger was. En in een van die verse sing hy, en dit is wat hy geskryf het vir sy seentjie, Where do I find the words to say? How do I teach him? What do we play? And bit by bit I've realized, that's when I need them. That's when I need my father's eyes. Baie mense sal heel waarskynlik sê dat alhoewel Eric Clapton 'n baie begaafde musikant was, dat hy nie noodwendig die beste rolmodel was nie. Maar vandag wil ek nie oor Eric Clapton noodwendig praat as 'n rolmodel of 'n leierfiguur nie. Ek dink die hoofrede hoekom hierdie liedjie so met my geresoneer het, toe ek die ware betekenis agter hierdie liedjie geleer het, is omdat my pa oorlede is toe in 1994 toe ek 7 jaar oud was. En juist omdat ek so jonk was, kan ek ook sê ek het nie my pa eintlik geken nie. Soos ek ouer word en nou getroud is, het ek en my vrou al baie planne begin maak omdat ons ook graag 'n familie wil begin. En met die beplanning van 'n familie kom al baie opgewondenheid, maar ek sou ook sê baie vrae in my hart op. Ek is doodseker dat as ek enige ouer vra of iemand wat dalk baie binnekort ouer gaan word, of hierdie tipe van vrae al ooit in 'n mens in julle harte opgekom het voor die geboorte van 'n kindjie, dink ek sal baie mense sonder twyfel saam met my stem. En mens wonder oor verskeie dinge, byvoorbeeld soos hoe gaan die kleintjie lyk? Gaan dit dalk 'n seentjie of 'n dogtertjie wees? En ek dink een van die belangrikste is gaan ek as 'n ouer vir my kind al die waardes kan leer en hulle so groot maak dat hulle positiewe invloed sal hê in hulle onmiddellike omgewing, in hulle dorp, in hulle familie, in hulle vriendekring, dalk in die wêreld. En so kom ek agter, glo ek het hierdie vraag in Eric Clapton se hart opgekom toe hy hierdie liedjie begin skryf het. As gevolg daarvan dat hy sy pa nooit geken het nie, dink ek die groot vraag in sy hart op daardie stadium was is of hy 'n goeie pa vir sy seun gaan wees. En soos ek oor al hierdie dinge gewonder het oor die laaste paar maande, het ek op die volgende skrif afgekom een oggend toe ek Bybel gelees het. En ek dink dit skakel so hand in hand in met dit waar ons vanoggend gaan gesels. En ons lees daarvan in 2 Korintiërs 2 van vers 14 tot 15. Maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog omdat ons een is met Christus. Deur ons versprei die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word,
waarvan die geer die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. En hier raak Paulus 'n lewenswaarheid aan wat ons elkeen direk aanraak. En of ons dit glo of nie, ek dink eintlik ek kan so ver gaan as om te sê dat hierdie waarheid so sterk staan soos byvoorbeeld die wet van gravitasie. Dit is doeteenvoudig onvermydelik of ek in gravitasie glo of nie. Iemand het eendag die voorbeeld gebruik wat net by my vasgesteek het en hy het gesê dat as ek op 'n huise dalk gaan staan en ek sê vir myself gravitasiekrag bestaan nie, dit bestaan nie, dit bestaan nie en ek oortuig myself tot in my wese dit bestaan nie en ek spring van die dalk af, gaan presies dieselfde met my gebeur as wat met enige ander ou gaan gebeur die dag sy besluit hy spring van 'n dak af. Nou, hierdie term waarna ek verwys, wat so vas staan, waarna Paulus hier verwys, wat ek hieruit geleer het, is die woord invloed. My lewe en my woorde en my optrede beïnvloed mense om my goed of sleg elke dag van my lewe. Ek kan dit probeer vermy, maar soos gravitasie, affekteer dit alles wat ek doen en affekteer dit almal om my. En ek glo met alles in my hart dat enige persoon die begeerte het om 'n positiewe invloed te hê in ander mense se lewens. Daar's min aspekte en min dinge in hierdie lewe wat soveel vervulling in 'n mens se hart laat opspruit as om te weet dat jy 'n positiewe invloed in iemand se lewe kon maak. Paulus verwys grootliks hier na die verspreiding van die evangelie, maar die punt is ook dat ons die geleentheid het om invloed te hê in mense se lewens. En God wil elkeen van ons gebruik sodat ons soos 'n aangename geur sal wees wat in mense se lewens asook tot in die hemel styg. Daar's nou nog kere dat dit vir my so onwerklik voel om te dink dat die God wat hemel en aarde gemaak het, die alomteenwoordige God wat die sterrestelsels in die palm van sy hande besluit het om vir jou en vir my deel te maak van hierdie ongelooflike reddingsplan vir hierdie wêreld. En so sal mense deur jou lewe en deur my lewe, deur ons lewens 'n voorsmaak kan kry van die liefde van 'n God wat alles gegee het om verhouding met elkeen van ons te herstel. En nou lê die keuse by jou en by my. En die keuse is: gaan ek 'n aangename geur in mense se lewens wees? Gaan ek 'n aangename geur agterlaat? Of gaan ek die teenoorgestelde wees? En as ons aan Paulus se woorde in hierdie skrif dink, is dit eintlik so ironies hoe daar so bekende Afrikaanse spreekwoord is wat mense gebruik as iemand se gesindheid eintlik sleg is. En mense sal baie maal na so iemand verwys en sê dat daai persoon se houding stink. En Paulus sê hierso dat ek en jy die geleentheid het om 'n aangename geur te wees in mense se lewens. Hy sê spesifiek in vers 15 sê hy dat deur ons versprei God die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. En so wil ek hê dat ons elkeen vanoggend net die volgende gedagte moet hou en ek wil eintlik hierdie uitdaging los. En ek wil julle uitdaag met die volgende vraag: wat los ons? Wat los ek? Wat los jy vir jou kinders na die dag wanneer ons nie meer hier is nie? En ons dalk baie dinge wat nou in jou gedagtes opkom, maar die laaste ding waarna ek wil hê jy nou moet dink, is geld of polisse of besittings. Daar's iets met enorme potensiaal en waarde wat ons elkeen kan agterlaat, wat geld nooit kan koop nie. Iets wat nooit nagemaak kan word nie. En dit is 'n nalatenskap. En ek hou eintlik van die Engelse woord. Die Engelse woord vir nalatenskap is 'n legacy. Wat ek graag wil hê is dat ons moet dink oor wat wil ons hê moet mense van ons sê wanneer ons nie in dieselfde vertrek is nie. En ek wil 'n bietjie verder vat. Wat wil ek hê moet mense sê het my lewe beteken wanneer ek eendag nie meer hier is nie? Gaan my nalatenskap, my legacy, gaan dit 'n aangename geur agterlaat of gaan mense dink my gesindheid het gestink? En ek glo dat Eric Clapton met die skryf van My Father's Eyes besef het
dat die ware waarde van sy lewe nie lê in die sukses en die rykdom wat hy heel waarskynlik vir sy seun kon agterlaat of kon bied nie, maar in die invloed wat hy in sy seun se lewe gaan hê. En dit was die vraag. Dit was die vraag in sy hart, glo ek. Dat wat gaan die invloed wees wat hy in sy seun se lewe sou hê? Hy het gesê, "Where do I find the words to say? What do I teach him?" Dis diep waarhede, dis diep vraag. Dit is juist hier waar hy 'n waarheid aanraak wat baie kort kom in ons samelewing. En hy stel dit so, "That's when I need them. That's when I need my father's eyes." En wat weer klink het in my gedagtes, toe ek aan hierdie woorde dink, is 'n vaderlike gesindheid. As ons bietjie terugblaai na 1 Korintiërs 4 van vers 14 tot 15. En daar lees ons, hierdie dinge skryf ek nie om julle skaam te maak nie, maar om julle as my geliefde kinders tereg te wys. Want al sou julle ook duisende leermeesters in Christus hê, baie vaders het julle nie. Al sou julle duisende leermeesters hê in Christus, baie vaders het julle nie. En die invloed en die teenwoordigheid van 'n pa, besef ons, speel 'n enorme rol in enige kind se lewe. En die invloed daarvan strek baie verder as net kind wees. Daar's mense wie se lewens nou nog in skerwe lê as gevolg van gebroke ouerverhoudings. En so het hierdie waarheid ook duisende kere in my gemoed opgekom. En dit was, hierdie vraag was, hoe sou dinge gewees het as my pa nie oorlede was toe ek nog so jonk was nie? En my pa self was nog jonk toe hy oorlede was, hy was maar 36 jaar oud. En die vraag wat soveel maal by my opkom is sou ek dieselfde persoon gewees het wie ek vandag is? Sou ek dieselfde mense in my lewe gehad het? Sou ek dalk in dieselfde kerk of dalk in dieselfde dorp gebly het? En ek dink die antwoord op baie van hierdie vrae is heel moontlik nee. Dinge sou waarskynlik baie anders uitgedraai het. Maar wat ek wel weet is, wat ek in my menslike verstand gesien het as die gebrek van 'n aardse pa, het God meer as dubbel en dwars gevul met sy teenwoordigheid en sy hand oor en oor in my lewe. En deur die regte mense op strategiese tye in my lewe te plaas, het hy my lesse geleer wat ek nooit op ander maniere sou kon leer nie. Lesse wat deur niks anders as lewenservaring en die bou van verhoudings kon leer nie. Lesse wat ek nou nog elke dag die waarde van beleef in elke area van my lewe. My hemelse pappa het so voorsien dat ek nou op die stadium 'n lewe leef wat ek nooit gedink het moontlik was nie. Dat ek seëninge het wat ek oor en oor kan tel, en ek het nooit dit moontlik gedink nie, omdat ek soveel maal vasgekyk het in dit wat volgens my kort gekom het in my lewe. Ek het gekyk na lewens om my, so vasgekyk in lewens om my, en wat hulle dalk het wat ek gedink het ek nie het nie, dat ek partymal geleenthede gemis het omdat ek net te veel agter my gekyk het. Somtyds val 'n mens om 'n boor geleenthede of jy loop dit net heeltemal mis, omdat 'n mens so vaskyk in dit wat agter ons lê. Maar tog die beeldskone waarheid van elkeen van ons se lewe is dat ons hemelse pappa nooit op ons opgee nie. So stap hy elke dag 'n pad saam met my en saam met jou. 'n Pad so gevul met liefde en geduld wat net hy kan gee. En ek wil graag weer terugverwys na 2 Korintiërs 2 vers 14. Maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. Die klem op sy triomftog. Jy sien, omdat jy Jesus gekies het, stap jy nooit alleen nie. Al het ons dalk 'n geliefde verloor wat dalk voel of dit 'n leemte, 'n leeplek in jou lewe los, is die waarheid dat hy ons altyd saam met hom lei in sy triomftog. My en jou eie vermoëns lei baie maal na mislukkings en baie maal na tydelike suksesse.
Maar om 'n ware nalatenskap, 'n legacy agter te los, moet ons altyd ons fokus hou op ons hemelse Pappa. Die titel van Eric Clapton se liedjie dra vandag vir my baie meer gewig as ooit tevore en ek sal nooit weer dieselfde na die liedjie luister nie, want ek het besef when I look into my father's eyes, wanneer ons op ons hemelse Pappa gefokus bly, sal ons altyd in sy oë die antwoorde kry tot al hierdie vrae wat in ons harte mag opkom. Deur tyd saam met hom te spandeer in sy woord en in gebed, sal ons die antwoorde kry in die oë wat liefde en lig en lewe uitstraal. So waar lê ons antwoorde is die vraag. En Dawid het dit vir my so perfek gestel en hierdie psalms het hy geskryf in tye waar hy verskeie kere selfs dood in die gesig gestaar het. En ons lees in Psalm 121 vers 1 tot 3 lees ons die volgende. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Ek slaan my oë op na die berge. Waar vandaan sal my hulp kom? Dan dink ek net weer, when I look into my father's eyes, dis waar my hulp vandaan kom. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En vandag wil ek jou los met hierdie vertrou ek vrede vervullende waarheid. En een van die grootste lewenslesse wat ek nog in my lewe geleer het. En ek het dit geleer toe ons by Goeie Nuus Gemeente aangesluit het. En Pastor Jandrey het ons geleer dat in Efesiërs 1 vers 3 staan die volgende. Efesiërs 1 vers 3. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Jy sien, dit is so wonderlik om te weet dat alles wat ek en jy nodig het om ons God gegeewe doel op hierdie aarde te vervul, om 'n suksesvolle lewe te lei, net in hierdie skrif alleen besef ons dat dit is alles reeds vir ons gegee. En wanneer hierdie vraag opkom van, hoe gaan ek ooit al die antwoorde, hoe gaan ek weet wat om te doen, hoe gaan ek die regte nalatenskap, die regte legacy achterlos, hoe gaan ek 'n positiewe geur in mense se lewens achterlos, is dit so wonderlik om te besef dat ons hulp kom van die Here, that when I look into my father's eyes, daar sal ek die antwoorde kry. Ek vertrou regtig dat hierdie boodskap 'n positiewe geur, 'n positiewe invloed, 'n nalatenskap in jou lewe sal los. En mag ons besef hoe ver die invloed van ons woorde, ons dade, ons lewe, ons gesindheid strek. Mag jy wonderlik in 'n geseënde dag hê en ek gaan net afsluit met gebed. En ek vertrou dat hierdie dag en hierdie week wat voorlê vir jou geseend sal wees, oorvloedig, meer as wat jy kan dink of droom. Kom ons sluit net die oë. My liefdevolle hemelse Pappa, wat 'n voorreg om te weet, dat wanneer ons in U oë kyk, vind ons al ons antwoorde. Dankie dat ons kan weet dat U liefde en U genade maak ons sekerheid stil, dat U die antwoord is op al ons vrae. En dat wanneer, alhoewel ons nou in hierdie onsekere tye leef, weet ons, dat wanneer ons ons oë opslaan na die berge en ons wonder waar vandaan kom ons hulp, weet ons, ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. My Vader, ons is so lief en ons vra dat U ons sal vergewe vir die kere wat ons dinge somtyds dalk net so mis. Die kere wat ons so agter ons kyk, dat ons heeltemal geleenthede mis en oorgeleenthede val en partykeer net kort kom. Maar dankie dat ons kan weet dat U ons lief het, met 'n liefde groter en wyer en dieper as wat ons ooit kan besef. Ek vra Vader dat, as daar iemand is wat vanoggend na hierdie boodskap luister, wat onsekerheid in hulle hart het, wat voel of daar 'n leemte in hulle lewe is, wat voel of daar vrae is wat net nie antwoorde het nie,
dat hulle vandag net die rustigheid en die vrede sal ervaar. Vader, dat U sal ingryp in hulle omstandighede en dat U sal voorsien bo wat hulle ooit kan dink of droom, Vader, dat wanneer hulle terugkyk, dat hulle sal besef dat het waarlik goed gaan met die wat hulle vertroue in U plaas. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade en ons loof en ons prysie, net vir al die wonderlike seëninge in ons lewens. In Jesus naam. Amen. Baie dankie vir die tydjie wat jy saam met ons spandeer het vanoggend en ek vertrou dat ons mekaar sommer gou weer gaan sien. Maak 'n verskil waar jy is en versprei net die aroma en die geur van die liefde van Jesus Christus oral waar jy gaan. Hoop julle 'n wonderlike dag. Bye bye. Skepper, my vriend, die hemle lig hier om oor, word vir ewig vereer, my koning heer, my koning.